Ja, vir julle wat by die huis is en wat nou nie hier kyk nie, hier vir my kyk nie, wil ek sê goeiemôre. Dat hom almal gegroet wat hier so is en ek vertrou dit gaan met jou goed. Vertrou dit gaan met julle almal goed. Oom Johan het gesê ons lees volgende week lees ons Hooglied, dis die maand van die liefde. En toe sê tannie Martie ons moet nou die maand se tema maak kaas dit en geniet dit. So, volgende week het ons 'n lekker volgende maand het ons 'n lekker uitdaging. Dit is 'n interessante boek wat jy moet kan verstaan. En ek glo om Johan gaan vir ons 'n bietjie rig daar wanneer ons dit lees. Ons is hierdie maand besig om Timoteus te lees. Ons vandag begin ons weer by 2 Timoteus. Om 2 Timoteus te lees en my tema vir die boodskap van vandag is eintlik baie familiair. Want my tema sê, so word ek gestuur. Want die Here stuur ons, maar die Here stuur ons op 'n spesifieke manier. So ek het die so het ek in aanhalings gesit en sê, so stuur die Here ons, want die Here stuur ons op 'n spesifieke manier. En ek gaan vanmôre 'n bietjie fokus op die geestelike familie en wat dit beteken en so aan. En daarom is dit vir my lekker om te lees in 2 Timoteus waar Paulus vir Timoteus noem, hy sê my seun. Hy praat met hom as my seun, 'n jong man in die bediening en hy sê jy is my seun. Hy bring dit so naby, hy bring dit so na die familie toe. En dit is wat die Here ook doen. Dit is hoekom God die Vader homself Vader noem, want dit is familie, ons is deel van 'n geestelike familie. Dit is 'n voorreg om julle almal vanmôre hier saam te hê en dat ons rondom die woord kan sit. En dat ons die geleentheid het, dat ons die vryheid het om rondom die woord te kan gesels en so aan. Ek is bly vir die maatjie wat vandag vir ons kom kuier. Die twee maatjies wat vir ons kom kuier en 'n vreemde maatjie. Dit is so lekker. En ons jongste maatjie wat vir ons kom kuier. David, dit lyk vir my jy word nou lui. Jy wil nie meer hare kam nie. Nou sny jy alles af. Ja, dis nie nou net met 2 minute se skeer nie, dit is nou lank se skeer. Ja, kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons het 'n voorreg vanmôre om in U naam by mekaar te kom en te weet deur U Heilige Gees is U hier vanmôre in ons midde. Dankie Here dat U ons Vader is. Dankie dat U die herder is en dankie dat U die opsiener is van ons siele. Dankie dat U vir ons omgee. Vanmôre bring ons aan U die lof en die eer en die aanbidding van ons harte. Here, want U is goed vir ons. U is ons God en deur U Gees sê U woord, lei U ons, leer U ons en vertroos U ons. Dankie dat ons U woord vanmôre het. Here, wat 'n lig vir ons pad is en wat 'n lamp vir ons voet is. Here, dat ons U woord vanmôre kan vat wat ook 'n swaard is van die Gees en dat hierdie swaard ons die oorwinning kan gee in Jesus naam. Wat die woorde van ons mond en die oordeenking van ons hart vanmôre welbehaaglik voor U aangesig sal wees, dat U vanmôre alleen die eer sal ontvang, is my gebed in Jesus naam. Amen. Het julle gehoor, daar is 'n varkhart in 'n Amerikaner oorgeplant, nou hier in die, was dit einde van die jaar se kant, laas jaar, 'n varkhart. Nou wonder ek, kyk die Bybel sê, die Here gee vir ons 'n nuwe hart, hy haal die hart van klip uit, dan gee vir ons 'n nuwe hart, so daai nuwe hart, hy dink mos nou anders. Nou wonder ek net, daai hart, wat dink daai hart as hy 'n modderpoel sien? Ek wonder. Dit is, ja, ek dink baie oor hierdie goeders. Nou ek weet dat dit gaan nie oor daai fisiese hart nie, nee. Maar kyk 'n varkhart, dit laat 'n man daarom maar ver dink. Ek wil 'n paar skrifte wil ek gou vanmôre saam met julle graag lees. En die eerste ene is Jesaja hoofstuk 6 vers 8. Ons tema eintlik vir die hele jaar is, wat die vraag wat God eintlik gestel het vanuit sy troonkamer, en dit is nie 'n vraag aan een spesifieke mens, byvoorbeeld hierdie skrif wat in Jesaja opgeskryf staan, en waarop Jesaja gereageer het, het die stem net gekom en gesê, wie sal ek stuur? Jesaja hoofstuk 6 vers 8. En wie sal vir ons gaan? Dit is 'n vraag wat God vra. En Jesaja, omdat hy alreeds in die teenwoordigheid van God was,
omdat hy die stem van God gehoor het en homself gesien het hoe onvermoeiend hy is. As gevolg van sy sondige natuur het hy gesê, maar ek sal nie die een kan wees wat God sal kan stuur nie, want ek is onrein van lippe en ek kom uit 'n onrein geslag uit. Wie van julle se geslagte is Olamper sê blaamloos en skoon en rein en daar's niks nie. So ons allemaal is maar soos Jesaja wat sê dat my familie is nou nie die reinste en die heiligste en die goedste families nie. Wie van julle kan sê ek is perfek en ek is rein en ek is heilig voor die Here. Die Here kan my enige tyd gebruik want ek is reg. Ek dink ons allemaal het maar iets en een of ander geraamte in ons kas wat ons wegsteek en wat ons onvermoeiend maak om vir die Here te kan werk. Soos die Here vanmôre sou spreek en die Here sou vanmôre vir ons vra: Wie sal ek stuur? En hoor wat sê hy? Hy sê wie sal vir ons gaan? Dit is interessant hoe God daar op daardie oomblik verwys na die Godheid. Wie sal namens ons in hierdie wêreld gaan? Wie sal namens ons 'n boodskap vir Israel gee? Wie sal namens ons 'n boodskap vir die heidene gee? Wie sal gaan? Wie sal namens ons gaan? Wie van julle sal hand opsteek? Wie van julle sal reageer soos Jesaja om te sê Here, ek sal nie kan gaan nie want ek is onrein van lippe, ek kom uit 'n onrein geslag uit. Ek dink ons almal gaan sê Here, ek sal graag wil gaan, maar ek is ongekwalifiseer. En dit is so mooi, God kwalifiseer vir Jesaja. En weet jy hoe doen hy dit? Hy reinig hom. Die woord van die Here sê dat die engel het gegaan en hy het 'n koel van die vuur gevat en hy het sy lippe aangeraak en hy het gesê, nou is jy rein, nou is jy heilig, nou is jy gereed. Jy kan nou ja sê. En dit is wat ons nodig het. As ons sê, Here, ek sal graag gaan, maar ek is nie gekwalifiseerd. Here, ek sal graag gaan, maar ek het sonde in my lewe. Ek is 'n mens met 'n sondige natuur. Ek meen, dis wat die woord sê, ons word gebore in sonde. Ons is bestem om te val. Ons is bestem tot sonde. Ons is bestem tot ongeregtigheid. Ek sal nie kan gaan nie. En dan kom die Here en die Here raak aan. En die Here sê, ek gee jou die vermoë, ek reinig jou en ek heilig jou deur die bad van die wedergeboorte. En die Here gee ons die vermoë. So die vraag is, God vra, Jesaja hoofstuk 6 vers 8, daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan, namens ons gaan. Toe antwoord ek, hier is ek Here, stuur my. Romeine hoofstuk 10 vers 15, en ons allemaal ken hierdie skrifgedeeltes, Romeine hoofstuk 10 vers 15 sê, Paulus, hy sê, hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Met ander woorde, Paulus sê, ek kan alleenlik gaan preek as ek gestuur is om te preek. Met ander woorde, iemand moet vir my sê, gaan preek. Iemand moet vir my die boodskap gee. Iemand moet my stuur. God het gesê, ek wil iemand stuur. Wie kan ek stuur? So daar moet 'n gestuurde wees. Jesaja het nie opgestaan en gesê een môre, ek is die profeet van die Here nie, ek gaan nou gaan nie. Hy het 'n stem van die Here gehoor en God het gevra, wie sal ek stuur, want God wil iemand stuur. En God stuur vir Jesaja. En Paulus sê, hy sê, hoe kan 'n mens dan preek as ek nie gestuur word nie? So ons moet gestuur wees. Is ek en jy gestuur? Johannes hoofstuk 20 vers 21 en in Johannes hoofstuk 17 vers 18 het Jesus in Johannes 17 het hy 'n gebed gebid en onder andere in hierdie gebed het hy gebid, hy het gesê Vader, soos wat U my gestuur het, so stuur ek die disippels, so stuur ek die apostels, so stuur ek hulle wat U aan my toevertrou het, ek stuur hulle. Want God het ook vir Jesus gestuur. Want hy sê, Vader, soos U my gestuur het, so het ek hulle gestuur, so het ek hulle uitgestuur. Maar nou kan ons sê, maar dit was God en Jesaja, dit was God en Jesus sy seun, en dit was Jesus teenoor die disippels en Jesus teenoor die apostels,
ons is gelukkig nie gestuur nie. Behalwe as daar 'n stem uit die hemel kom, binne ons verhouding met God wat sê, ek stuur jou, sal jy gaan. En dan kom Matteus 28 vers 19, wat ons allemaal baie goed ken. Gaan dan heen. Maak disippels van alle nasies. En doop hulle in naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer om alles te onderhou, wat ek julle beveel het. En daar die taak, daar die sending, is vir ons allemaal gegee. Nou is daar niemand wat kan sê, nou dat ek kind van God is, is ek nie die gestuurde nie, want ons allemaal nou is ingesluit om gestuur te word. En het is interessant dat, as ek na hierdie hele proces kyk, as ek na Jesaja kyk, en ek kyk na Paulus, en ek kyk na Jesus wat gestuur was van die Vader, en hoe Jesus sy disippels gestuur het, dan sien ek dat hier die opdrag van om gestuur te word, en om gestuur te wees, is 'n uitvloeisel van my disippelskap. So wie van julle is disippels van die Here? Want die Here het die opdrag aan die disippels gegee. Wie van julle is nie disippels nie, kan ek die hande sien. So ons allemaal is disippels. So ons allemaal is die gestuurdes van die Here. En om gestuur te wees is 'n uitvloeisel van my disippelskap. Soos ek 'n ware disippel is, dan kom hierdie boodskap na my toe. Dan kom hierdie boodskap na u toe. Die boodskap kom na ons toe, want dit is uitvloeisel van disippelskap. Ek kan nie die oproep om gestuur te word een kant sit van my disippelskap nie. Vandat ek Jesus Christus aangeneem het, en vandat ek 'n pad met die Here begin stap en sy woord begin bestudeer, en ek begin agterkom wat is reg en verkeerd en wat is die wil van die Here, nou is ek 'n disipel van die Here. En wat doen 'n disipel? 'N disipel volg Jesus en hy doen wat Jesus gedoen het. En hy is gehoorsaam aan die stem wat met hom praat. So, disipels hoor die stem van God en ware disipels reageer op die stem van God. Ons hoor die stem van God en ons reageer op die stem van God. Dit is hoe belangrik dit is. Maar nou is dit baie belangrik dat ons moet 'n balans handhaaf in ons verhouding met die Here en binne die gemeente en binne die kerk en binne ons disippelskap. So wat is die balans binne die gemeente en wat is die balans binne die eklesia? Wat moet binne die gemeente gebeur? Wat moet binne die eklesia wat ons is? Wat moet hier gebeur? Daar is basies drie dinge waarop ons moet fokus. En dit is die balans van die eklesia. Dit is die balans van die gemeente. So wat is die balans? Nommer 1, daar is 'n bediening tot God. Wanneer ons by mekaar kom en wanneer ons individueel is voor God, dan het ons 'n bediening teenoor God. Die tweede gedagte is ons het 'n bediening teenoor medegelowiges, teenoor mededisippels, teenoor medeChristene. En wanneer ons hier by mekaar kom, dan bedien ons mekaar. Ons luister vir mekaar. Ons groet mekaar. Ons stuur mekaar. Ons ondersteun mekaar. Ons bid vir mekaar. Dit is die ondersteuning wat ons het vir mekaar. So dit is 'n bediening teenoor God. Dit is 'n bediening teenoor ons medemens, ons mede-Christene, mede-gelowiges. En dan is dit 'n bediening teenoor die wêreld. Dit is die sendingproses. Dit is die evangelisasieproses. So hier moet 'n balans wees. En wat bedoel ek met 'n balans? Ons kan nie net God dien en niks met ons geestelike ervaring doen nie. Stem julle met my saam? Stem julle saam? Stem jy saam, vriende, agter? Ons kan nie net 'n verhouding met die Here hê en sê ek het hierdie fantastiese verhouding met die Here en dit bly in myself en dit is net vir myself nie. Ek het 'n verhouding met my hemelse Vader. En ek staan in verhouding met my hemelse Vader en hier onder die mede-Christene kom leef ek dit uit. Hier getuig ons te mekaar, hier bou ons mekaar, hier stig ons mekaar, hier kom ons tot die volle grootte in Christus Jesus. Nou groei, sien, nou is daar besig om 'n balans te kom. En nou dat ons verhouding met God reg is, en nou dat ons as kinders van die Here hier saam groei en groot word en sterk word, en teenoor mekaar getuig, en mekaar opbou, en mekaar ondersteun, nou kan dit nie hier bly nie, soos die Vader my gestuur het,
so stuur ek julle. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. Nou kom die sendingproses in, nou kom die evangelisasieproses in. Sien jy hoe is die balans daar? Die balans is my verhouding met God, maar nie alleen dit nie. My verhouding met my medemens, maar nie alleen dit nie. Ek moet die wêreld win vir Jesus Christus, ek moet hulle vertel van die Here. Dit is hoe belangrik dit is. Dit is die balans en die uitvloeisel van my disipelskap. Hoe dit werk. Nou is my vraag, en nou kom ons by die boodskap. So word ek gestuur. So hoe word ek gestuur? Hoe word ons gestuur? En nou het ek laas week gesê, ons gaan Jesaja hoofstuk 6 vers 8 gaan ons lees en ons gaan hom verstaan en ons gaan onder die knie kry, maar ek wil hê ons moet dit in samenwerking met Romeine 12 doen. Want Romeine 12 gee vir ons die hoe. Hoe moet ons lewe na buitekant toe? Hoe moet ons lewe hier na binnekant toe? Nadat ons in verhouding met God staan, hoe lewe ons nou hier onder mekaar en hoe lewe ons in die wêreld? Hoe gaan ons dit doen? Ek is gestuur. Hoe gaan ek my gestuurdheid gaan ek uitoefen? Hoe gaan ons dit doen? Nou sê Romeine hoofstuk 12 en ek gaan net vers 1 en vers 2 vir nou lees. Want ek wil hê oor die volgende 6 weke. Kyk, nou is ons al klaar weer daar so in Hoogliedse plek in. Maar vir 6 weke ons gaan, kom ek sê, oor 'n tydperk van 6 verskillende boodskappe gaan ons fokus op hoe om gestuur te word. Want so word ons gestuur, hoe word ons gestuur? Ek wil graag hê ons moet daarop fokus. So vir 6 boodskappe gaan ek 'n bietjie daarop fokus. Romeine hoofstuk 12 vers 1 tot 2 sê Paulus: "Ek vermaan julle dan broeders by die ontferming van God, met ander woorde die genade van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat," hoor jy wat sê hy? Hy sê wanneer ons al hierdie goeders nagekom het, sodat julle kan beproef wat die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God is. Ons almal wil graag die wil van God ken en weet in ons lewe. So as ek die vraag sou vra, want ek het nou 'n stelling gemaak, is die wil van God vir jou belangrik? Is die wil van God vir my belangrik? Ek wil graag weet wat is die wil van God. Ek wil weet wat is die wil van God wanneer het goed gaan met my. Ek wil weet wat is die wil van God wanneer het sleg gaan met my. Ek wil weet wat is die wil van God wanneer ek siek is. Ek wil weet wat is die wil van God as ek alles het. Ek wil weet wat is die wil van God as ek niks het nie. Paulus sê, al het ek alles, al het ek niks, ek is op die perfekte plek waar God my wil hê. Ek is binne God se wil. Verstaan jy? Hy sê so, om die wil van God te verstaan, moet ek en jy 'n sekere gedagtepatroon hê. Ons moet 'n sekere mentaliteit handhaaf. So, die eerste gedagte waar ons op vanmôre gaan fokus, is die geestelike familie. Die tweede gedagte waarop ons gaan fokus is op die genade van God. Ek en jy moet die genade van God vir onsself verstaan en ons moet die genade van God verstaan vir die wêreld daar buite. Die derde gedagte is die offer. Wat is die offer wat op die altaar moet wees? Wat is die toestand van die offer? Wat is die toestand van my liggaam? Hy moet lewendig, welgevallig en heilig voor die Here wees. En nie net wat is die toestand van my offer nie, maar ook wat is die rol wat my liggaam gaan speel as 'n offer. So wat is die rol wat jou liggaam gaan speel? Romeine 12 sê, dit moet nederig wees. Romeine 12 sê, dit moet gewillig wees. Romeine 12 sê, daar is lede in die liggaam. Romeine 12 sê, daar is gawes. Romeine 12 sê, daar is bedieninge. En dit is hoe ons dit gaan uitlewe. En die volgende gedagte is, ons is anders van die wêreld. Ons moet verstaan, as die Here jou stuur, stuur hy jou nie in die wêreld om soos die wêreld te word nie. As die Here ons stuur in die wêreld, stuur hy jou om die andersheid tentoon te gaan stel en om God bekend te gaan stel. Om die kontras te gaan skep, om die lig te gaan wees in 'n duister wêreld. Met ander woorde, daar's 'n andersheid teenoor die wêreld. Die volgende gedagte is nuwe denke, nuwe denkwyse, nuwe denkpatrone.
Dis hoekom Paulus sê ons moet verander word deur die vernuwing van ons gemoed. Jy kan alleenlik effektief wees in hierdie wêreld as jy nie soos die wêreld dink nie. Hoor jy wat ek sê? Jy is alleenlik geestelik effektief as jy in die wêreld ingaan en nie soos die wêreld dink nie. Nie soos die wêreld praat nie, nie soos die wêreld optree nie. En die laaste gedagte is die wil van God. Want ons allemaal wil graag die wil van God ken. Maar nou sê hy, hierdie is die proces wat ons moet stap om die wil van God in ons leven te ken. Soek jy die wil van God in jou leven, kom stap saam met my die pad, dan gaan jy achterkom wat is die wil van God vir jou leven. Om by hierdie mentaliteit en denkwijse van Paulus uit te kom, wat sê, ek het alles prys gegee, ek ken van om alles te hê, ek ken van om niks te hê, ek ken van die tronk, ek ken van pak sla, ek ken die goed en ek ken die sleg van die leven, maar ek weet ek is in die perfekte wil van God. Of het goed of sleg gaan. Goed, so ek wil ons moet vanmorgen bietjie vashak by Romeine 12 vers 1 wat sê, baie eenvoudig, hy sê ek vermaan julle dan, broeders, ek het nou gesê, dit is vir my so interessant hoe Paulus teenoor Timoteus praat wat ons nou hierdie maand lees, 2 Timoteus 1, waar hy vir hom sê, my seun Timoteus, en dan vers 3, vers 4, ek is nie seker, vers 3 of 4, dan sê hy, hy sê ek onthou die trane waarmee jy my gegroet het. En in Handelinge 20 is het so interessant, kom Paulus, dit is eindelijk een hartseer story om te lees, hoe Paulus gekom het en hoe hy sy medebroers en sisters kom groet het, die ouderlinge kom groet het en vir hulle gesê het, ek dink nie, ek sal julle ooit weer sien nie. Hy sê, ek gaan nou na Jerusalem toe, want ek wil graag oor die paastijd wil ek in Jerusalem wees. Hy sê, maar gedurig deur dan het die Heilige Gees my vermaan, dat ek gevange geneem gaan word. En ons allemaal weet wat loop saam met gevangenis loop ook pak sla, en saam met gevangenis dalk die dood. En hoe hy gekom het, hoe hy hulle gegroet het, en toe hy hulle finaal gegroet het, hulle saam gebid het, hoe hulle allemaal gehuil het, omdat hulle vir hulle medebroer in Christus, toch jammer was. En Paulus probeer hier die gedachte vastmaak in ons levens en in ons gemeente en binnen die ekklesia, ons moet functioneer as broers en sisters in die Here. Jy weet die vroege gemeentes, ek het groot geword, ek weet nie wie van julle nog so groot geword het nie, maar die tannie in die gemeente was een sister. En die oom in die gemeente was een broer. Hulle was broers en sisters in die Here. Nou sê ons, ja, is oudtijds. Ons kan seker sê, dis oudtijds, dis bybels. Ons hoef seker nou nie altyd in ooral vir mekaar broer en sister te sê nie, maar die gedagte is, ons is familiair met mekaar, ons is familie, ons is een geestelike familie, en saam met een geestelike familie is een sekere beginsels wat tel, en dit is waarna ons vanmorgen gaan kyk. Romeine 12 vers 1 wat sê, broeders, gaan kyk ek een bykie in die Grieks, waar hy broeders sê. En die Griekse woord vir broeders is adelfos, wat net beteken een broer. Maar wat vir my interessant is, het is afgelei van die Griekse woord delfos. En delfos beteken baarmoede. Met ander woorde, onthou dit is nou geestelik en fysisk. Daar is nou nie een ander woord vir een geestelike broer en een fysische broer nie, maar die beginsel is, as jy een broer of een sister is, dan beteken dit, ons kom uit dieselfde baarmoeder uit. Ek is gebore soos jy gebore is, ek is gebore uit dieselfde mens as wat jy gebore is, dis hoekom ons broers en sisters is. Weet wat is my so fantasties? Jesus sê van Nicodemus, Johannes hoofstuk 3, ach, miskien beteken dit vir jou niks nie, van my beteken dit nou baie, hy sê, as jy nie, dink 'n bietjie mooi, wat sê Johannes 3, wat het hy van Nicodemus gesê, as jy nie weer gebore is nie, as jy nie weer gebore word nie, en toe sê Nicodemus van, maar ek kan mos nou nie teruggaan,
weer terug in my moeder se baarmoeder om weer gebore te word nie. Toe sê Jesus vir hom, jy is heeltemal reg. Want jy moet nou 'n geestelike geboorte ondergaan. En as jy 'n geestelike geboorte ondergaan, dan beteken dit mos iemand wat gebore is is nou 'n totale nuwe mens. Ons het 'n jong babietjie nog in ons midde. Kyk, dis 'n vars skepsel daar. Dis nuut. Dis skoon. Haar denke is nog nie beïnvloed deur alles wat in hierdie wêreld ingaan. En Jesus sê so moet jy Nikodemus weer gebore word. Jy moet nuut word, jy moet weer 'n babietjie word. Laat jy met nuwe gedagtes, nuwe idees, nuwe leerstellings uit die hemel uit kom. En hierdie geboorte kom van bo af. Hierdie geboorte, hierdie wedergeboorte kom van die hemel af. Dit kom van die ou tyd af. Interessant wat wedergeboorte beteken. In Engels is dit regeneration. Dis om te herstel, om te herskep. En hierdie wedergeboorte beteken dit is 'n herskepping van die ou tyd af. Want God is van die ou tyd, van die voortyd af. Voor al hierdie wette en voor al hierdie slegte goed was God gewees. En God wil ons herstel tot op daardie punt toe. Met ander woorde, die Here sê ek wil hê julle moet weergebore word uit my uit, uit my baarmoeder uit. En as ons almal uit een baarmoeder uitkom, dan is ons broers en susters. Ons kom uit dieselfde baarmoeders. Die baarmoeders nie, baarmoeder. Ons as mens, ons as mede-Christene, kinders van die Here, kom uit dieselfde baarmoeder. So as ons dan nou praat oor die oor die wedergeboorte en ons sê dit is die herstel en dit is die nuut word en dit kom van die hemel af, dit kom van bo af, van die ou tyd af, van die begin af. Dan beteken wedergeboorte. Hierdie is nou 'n wêreldse nie 'n wêreldse nie, dit is 'n sterk taalkundige vertaling van wedergeboorte, regeneration. Dit beteken om iets te ontwikkel en te verbeter. Om dit meer werkend en suksesvol of belangrik te maak. Veral na 'n periode waarin dinge baie agteruit of sleg gegaan het. Dis hoekom die Here sê vir Nikodemus, jy moet weergebore word want jy het in jou geestelike lewe baie veragter en baie sleg geword. Daar het 'n groot afbreek in jou geestelike lewe gekom en jy moet weer nuut gebore word sodat jou geestelike persepsie en jou geestelike perspektief reggestel kan word. Wedergeboorte beteken om te bring tot 'n nuwe lewe, 'n nuwe lewe. As hy enigiets is wat jy vandag kan verstaan as jy hier uitstap, wil ek graag hê jy moet wedergeboorte verstaan, want as ek en jy wedergeboorte kan verstaan, dan gaan ons verstaan hoe 'n geestelike familie veronderstel is om te funksioneer. Want die oomblik wanneer 'n baba gebore word binne 'n familie, is daar 'n absolute koel en liefde en omgee en 'n verstaan. Ek is bereid om 3:00 in die môre David op te staan vir my babietjie. Want sy is so hulpeloos. Sy is honger. Sy is dors. Sy het geval. Partykeer skop ons al uit die bed uit, soos ek. Hierdie wedergeboorte beteken dit is 'n groei ook na verlies of skade wat opgedoen is. En dit is nou geestelik gesproke. Om te hervorm, om weergebore te word. Om te herlewe of om 'n nuwe lewe te kry. Om 'n vernuwe bestaan te hê, om 'n nuwe karakter en 'n nuwe denkpatroon daar te kry. En daar te stel. Wedergeboorte is die werk van God. En in hierdie geboorte het ons absoluut geen aandeel nie, so God bring die wedergeboorte. Wie wat ek het nooit gevra om hier te wees nie. Ek het nie gevra om gebore te word nie.
Ek het nie 'n aansoekvorm ingevul nie. Ek het nie eens getoi-toi daarvoor nie. Toe ek weer sien, toe is ek daar. Wat is wedergeboorte? Wedergeboorte is 'n geestelike toestand waarin die Here jou vat deur sy Heilige Gees. Dit is 'n herskeppingsproses wat 'n werk is van die Heilige Gees. Dit is 'n hernuwings- en herlewingsproses wat die Heilige Gees in my en in jou bewerk. Dis hoekom Jesus vir Nikodemus sê die Gees waai soos 'n wind en hy waai waar hy wil waai. Ons weet nie waar hy vandaan kom nie, ons weet nie waarheen hy waai en hy gaan nie. Ons moet net in pas wees om spesifiek te doen en spesifiek toe te gee aan wat die Heilige Gees wil doen. En die Heilige Gees is besig met 'n hernuwingsproses, 'n vernuwingsproses, 'n herskeppingsproses, 'n herstelproses in ons lewe, want ons het verval in sonde en dit moet reggestel word. Ons denke moet vernuwe word, ons spraak moet vernuwe word, ons handel moet vernuwe word, en vir dit om te gebeur, moet daar 'n proses van wedergeboorte plaasvind. En as hierdie wedergeboorte plaasgevind het, is ek gebore binne in 'n familie in. Ek het 'n ma, ek het 'n pa, en ek het 'n broer, en ek het 'n suster. Fisies is daar altyd 'n eerste ene. Daar is altyd 'n middel ene of 'n tweede ene, daar is altyd 'n laaste ene, maak nie saak hoeveel kinders daar is nie. Maar binne die geestelike familie, is daar nie meer 'n eerste ene nie. Wanneer ons wedergebore word, dan word ons deel van die familie. En Titus hoofstuk 3 vers 3 verduidelik hierdie hele proses eintlik so mooi. Hy sê want ons was vroeër in ons sondige natuur en ons sondige lewe was ons onverstandig, ons was ongehoorsaam, ons was op 'n dwaalweg. Ons was verslaaf aan allerhande begeerlikhede en singenot. Julle verstaan wat ek bedoel met singenot? Dit is jou senses, jou sinne wat jy sien, wat jy hoor, wat jy smaak, wat jy proe. Ons was verslaaf aan dit. Ons het in boosheid, in sonde, in afguns gelewe, die vrug van die vlees. Dis waarin ons gelewe het. Ons was haatlik teenoor mekaar. Ons het mekaar gehaat. Daar was die liefde onder mekaar nie. Hy sê, maar toe, die goedertierenheid van God, ons verlosser, en sy liefde tot die mens verskyn het, hoor wat sy in vers 5, hy sê, die liefde, die genade, die goedheid van God het aan ons as mense verskyn, nie op grond van die werke van geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die pad van die wedergeboorte, en die vernuwing deur die Heilige Gees, die wedergeboorte. Wie dit gedoen? Jesus. Deur die Heilige Gees het hy ons die wedergeboorte geskenk. Op die regte tyd het hy gekom. Met ander woorde, ek en jy, dit help nie ons probeer verander uit onsself uit nie. Dit help nie ons probeer die Bybel lees en bid en kerk toe kom en kos uitdeel en al hierdie dinge doen om geregverdig te wees en om te wys ek is wedergebore nie. Nee. Die ware teken van wedergeboorte is 'n verandering in hart. Dis 'n verandering in denkwyse, in my denkpatroon. Dis 'n verandering in my handel. Dit is 'n verandering in my wandel. Dit beteken ek loop nou anders en ek praat nou anders want ek is weer gebore. Ek is anders. Hy sê wat hy ryklik uitgestort het op ons deur Jesus Christus ons verlosser. Hy het op ons uitgestort. Hy het vir ons gegee. Gegee. Onthou julle toe hulle vir Petrus gevra het, wat moet ons doen om gered te word? Daardie ou wat die tronkbewaarder was. Hy sê ek wil gered word, wat moet ek doen om gered te word? Toe sê hy eenvoudig, gaan kerk toe. Betaal jou tiende. Hou op sonde doen. Laat jou doop. Glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word.
kom tot wedergeboorte. En die oomblik wanneer die Heilige Gees posvat van 'n mens, kom daar outomatiese verandering in ons lewens. Ek word geherskep, ek is vernuwe, ek is nuut, ek is herstel tot my oorspronklike posisie. Ek het daar teen die kombuiskas, julle sal dit al gesien het, reset. En reset beteken om terug te gaan na jou oorspronklike doel. To your original purpose. Dis wat wedergeboorte doen. Wedergeboorte vat jou terug na jou oorspronklike doel. Dit waarvoor God jou geskep het. Van die ou tyd af, van die voortyd af, van die hemel af, van bo af, is wedergeboorte, is nie van hier af. So daarom kan ons nie sommer net sonde doen nadat ons kind van God is nie. Want ek bely met my mond en ek getuig met my lewe, ek is herstel, ek is vernuwe. So, nou dat ons broers en susters is, en dat ons broeders liefde teenoor mekaar openbaar en wys, sê Jesus in Markus hoofstuk 3 vers 33, op 'n stadium toe kom die disippels na Jesus toe, en hulle sê, Jesus, u moeder en u broers is daar buite, hulle wil u graag sien. En julle sal presies weet wat het Jesus hulle geantwoord. Toe die mense sê, daar is jou broer en daar is jou moeder en jou susters, hulle is daar, hulle wag vir jou daar buitekant, onmiddellik toe reageer Jesus, hy kyk rond na die wat rondom hom sit, met ander woorde, almal wat luister na sy stem en wat glo in sy leerstelling. Hy kyk na almal wat rondom hom sit en hy sê, daar is my moeder en daar is my broers en my susters. Want almal wat die wil van my Vader doen, hulle is my broers en my susters en hulle is my moeder. Dis hoekom ons vanmôre hier vaders het in ons midde. Dit is hoekom ons moeders het in ons midde. Dit is hoekom ons broers is. Is hoekom ons susters het en susters is. Want ons doen die wil van die Here. Net hier by mekaar te wees en in die wedergeboorte proses te wees en om broers en susters te wees, is ons in die wil van die Here. Daarom is ons en kan ons onsself broers en susters noem. So waarvan spreek broers en susters in familie? Broers en susters, broers spreek van familie. Dit spreek van verhouding, dit spreek van dieselfde nageslag afkomstig. Ek ken dalk nie jou ma nie, ek ken dalk nie jou pa nie, maar ek ken die Here, so ons moet familie wees. Ken jy die Here, is jy lief vir die Here? Ja, ek doen. Wel, my broer, my suster. Toch ook beteken broers, ons is loyaal en ons is toegewyd aan mekaar, en binne die geestelike konsep, binne die ekklesia, binne die gemeente, dan is ons loyaal en toegewyd teenoor die instansie, teenoor die kerk, die ekklesia. Ons is loyaal en toegewyd. En ons het dieselfde karakter. Is dit so? Verskil ons van mekaar? As mens, verskil ons van mekaar, nee? Maar ons is met dieselfde Heilige Gees deurdronge. En hier is die vrug van die Gees. Wie van julle ken die 15 vrugte van die Gees? Hoeveel vrugte van die Gees is daar? Kom, ons begin eens by hom. 9. Wat is die vrugte van die Gees? Ons het dieselfde karakter. Want ons pas selfbeheersing toe. Liefde. Vrede. Blydskap. Langmoedigheid. Selfbeheersing. Goedheid, getrouheid, waar, hoeveel trek ons nou al? Verstaan julle, ons het dieselfde karakter. En ons het dieselfde doel. Ons het dieselfde doel. Ons noem naby mense. My brother from another mother.
Ons het nie dieselfde ma nie, maar ons is broers en susters. Ja, my brother from another mother. Ek hoor nou die mense hulle noem mekaar bro, hey bro. Ek weet Amelia en Dylan wat so vriende is, hulle word genoem goeie vriende in elk geval Ketty en Klip peanut butter en stroop. Jy's my komrade. Ons wil dit nie in die government meer hoor nie. Ons is al so vies vir komrade. Ons is vriende, ons is buddies. Jy's my beste vriend, ons is buddies. So, die ekklesia is die geestelike familie. En ek en jy behoort eintlik aan iemand en ons is deel van hierdie groot instansie met 'n groot doel en ons gaan eintlik saam gaan ons hierdie doel bereik as 'n familie, as broers en susters en ons gaan dit skouer aan skouer doen en ons gaan deel uitmaak van mekaar. Met ander woorde, ons is peanut butter en stroop, ons is Ketty en Klip. Sommige van ons is die klip wat net gelanseer moet word, maar ek kan myself nie lanseer nie. Daarom het ek jou nodig om my te lanseer. Ek weet waarheen ek moet gaan, ek weet nie om daarby uit te kom nie. Dis hoekom die gemeente daar is, om mekaar te rig, om mekaar te bemoedig, om te getuig teenoor mekaar, om vir mekaar te sê, dit is wat jy moet doen, om rigting te gee, om te help. Dis hoekom die woord van die Here daar is. Ek weet ek het 'n doel, ek weet ek het 'n funksie, ek weet ek het 'n plan, God het 'n plan vir my lewe, maar ek kan dit nie sien nie, ek kan dit nie verstaan nie, ek weet nie hoe ek daarby gaan uitkom nie, dan kom die ander broer, die ander suster kom, en hy sit jou binnen in die ket en hy sê, kom ek help jou. Daar uitkom. Ek gee vir jou rigting, ek wys jou om daarby uit te kom. Of ek is die klip, maar ek is nie in shape nie. Ons gaan daarna kyk later. My liggaam is nie in shape om diensbaar vir die Here te wees nie. Nou praat ek nie van jou gewiggie, nie stres nie. Maar ek is nie in shape nie, ek is geestelik nie in shape nie, soos wat Jesaja nie in shape was nie. Toe kom ek binne die gemeente, toe kom ek in die teenwoordigheid van die Here. En die Here staan met die ketty in die hand en die Here sê ek wil jou lanseer. En die Here sê ek wil jou skiet, die Here sê ek wil jou vat na jou doel toe. Na die plan wat ek vir jou lewe het, wie kan ek stuur? Nog voor die Here dit gesê het, toe sê ek is uit shape he. Wat u ook al sou vra en sou wou doen, ek is in elk geval nie eens werd om in die teenwoordigheid te wees nie. Ek as klip is nie reg om gelanseer te word. En dan kom ek binne die gemeente, dan kom ek en jy binne die gemeente, binne die gemeenskap van die gelowiges, en dan konfronteer die woord van die Here ons, en hy wys ons op ons sonde en op ons ongeregtigheid, want die oortuiging kom in ons hart. Weet jy wat? En dit is die werk van wedergeboorte, en dit is die werk van die Heilige Gees. Die Here het nie die oomblik toe hy in die teenwoordigheid van God is, het God nie vir hom gesê, jy is sondig, jy is onrein van lippe, en jy kom uit 'n sondige geslag uit nie. Die Here het hom nie eens oortuig nie. Maar die Gees van God het hom hier aan sy binnekant aangekla. Toe sê hy, ek is onrein. Ek as klip kan nie gelanseer word. Ek kan nie eens in die teenwoordigheid staan nie. En die engel kom, hy raak hom aan. Hy bring hom in shape. Hy sê vir hom, nou is jy reg. Wie kan ek stuur? Toe sê hy, ek is reg. Jy kan my stuur. En toe lanseer God. En die Here gee hom dadelik 'n boodskap. Dadelik lanseer die Here hom. Dadelik gee die Here vir hom 'n doel, 'n funksie, en die Here gee vir hom sy plan vir sy lewe. En Jesaja stap in die profetiese bediening, stap hy in, en God lanseer hom net daar. Die teenwoordigheid van God het dit gedoen. Ek en jy leef nie meer in die Ou Testamentiese tyd nie. Maar ons is gestuur en ons word gestuur. En ek en jy kan dalk voel ons is nie in shape nie. Maar wanneer ek en jy hier as deel van die liggaam van Christus is, en wanneer ek en jy die woord van die Here hoor, en ons hoor wat is God se plan en doel vir ons lewe, en ek sê ek weet nie hoe ek daarby gaan uitkom nie, dan is die woord hier om jou te rig, die woord is hier om jou te vermaan, die woord is hier om jou te leer, en om jou te laat agslaan op die profetiese woord, en die woord wat jy self van God ontvang het. Daarom is het nodig dat daar 'n denkeverskywing in ons sal plaasvind, en dat ons sal besef dat elke bijeenkoms hier,
is meer as kerk. Dit is 'n familievergadering. Dit is meer as kerk. Dit is 'n familievergadering. Wanneer Paulus voor die gemeente staan, dan sê hy my broers, my susters. Hy sê my seuns en my dogters. Ek vermaan julle broers. Broers, ek vermaan julle. Ek is nie afgesonder van julle nie. Ek is nie beter as julle nie. Ek is nie my onderdane. Ek vermaan julle nie. Hy sê my medebroer in Christus Jesus, ek vermaan jou. Hy sê ek vra vir julle om daardie twee susters wat in onmin teenoor mekaar lewe, ek vra julle gaan vermaan hulle en sê vir hulle hulle moet in eenheid kom. Ek vermaan julle as broers en susters. Dis familie. So met ander woorde, hier gaan ons saam groei en ons gaan saam by die doel uitkom wat God het vir ons lewe en saam God, die gelowiges en die wêreld bedien. Hier gaan ons saam die Here dien. Hier gaan ons saam mekaar bedien. Hier gaan ons saam werk. Hier gaan ons saam speel. Hier gaan ons die familie wees. En uit hierdie familie uit gaan ons uitreik. En nou wil ek afsluit op hierdie hoë noot. En dit is, maak nie saak wie en wat ek en jy dink ons is nie, maar ons het 'n geestelike familie nodig. Die Christen het 'n geestelike familie nodig. Baie eenvoudig. Ek het nodig dat iemand vir my bid. Ek het nodig dat iemand vir jou bid. Dit is nodig dat ons vir mekaar bid. Dit is nodig dat ons mekaar ondersteun. Dit is nodig dat ons daar is vir mekaar. Wie wat? Ek het nodig om vermaan te word. Ek het nodig om geleer te word. Ek het nodig om geliefd te voel, om geondersteun te voel. Ek het dit nodig in my geestelike lewe. Paulus verwys, gaan lees Handelinge, gaan lees dit, gaan lees Paulus se briewe. Gaan kyk hoe Paulus dit uiteensit. Hoe nodig hy sy medebroers en susters in die Here het. Hoe nodig hy vaders het en moeders het. Hoe nodig is hulle. Wat se plek en wat se rol hulle vervul binne die geestelike familie, binne die geestelike lewe. Petrus is in die tronk. En wie wat sê die woord van die Here, gaan lees in Handelinge. Petrus is in die tronk en daar het 'n aanhoudende gebed tot God gegaan vir Petrus wat in die tronk sit. As jy in die tronk is, as ek in die tronk is, nou praat ek nie van 'n fisiese tronk nie. As ek in die tronk is, soek ek iemand wat vir my bid. Want ek het 'n geestelike stryd wat ek daar stry, al is ek daar oor 'n boetekaart. As dit nou 'n fisiese tronk is. Ek het 'n geestelike stryd wat ek stry. Ek het 'n oorwinning wat ek moet behaal en geestelik weet ek nie hoe om die oorwinning te behaal nie en daarvoor is die liggaam van Christus nodig. Ons kan nie funksioneer onbetrokke van mekaar nie. Ons is 'n geestelike familie. Ek word bekommerd in my hart. Ek word bekommerd in my hart wanneer ek mense lanklaas gesien het. Ek word bekommerd in my hart as ek lanklaas mense hier in die gemeente gesien het. Ek word bekommerd. Ek word bang in my hart vir die geestelike toestand van die mens, want ek weet wat gaan in die wêreld aan. Bottom line. Ek weet wat is die uitdagings. Ek weet wat gaan aan op die internet. Ek weet wat gaan aan op sosiale media. Ek weet wat gaan aan in ons regering. Ek weet van die korrupsie. Ek weet van die geestelike toestand. Ek weet wat is die afleidings wat in die wêreld is. Ek weet, ek verstaan dit, ek sien dit. En ek besef jy's 'n geestelike wese, jy's 'n broer, jy's 'n suster, jy's 'n kind van die Here. Jy sit in 'n geestelike geveg en jy's besig om jouself af te sonder van jou geestelike familie wat jou gaan ondersteun en moet ondersteun in hierdie wêreld. En soms word ons skout in ons verhouding met die Here en ek bekommer my daaroor. Want ek weet wat se vyand
ons vijand is. Die duivel is niet tevrede. Ons zielsvijand is niet tevrede met die vrug wat jy dra nie. Luister, die natuur wijs voor ons. Als daar een vrug aan een boom is, is daar een steekvlieg. Als daar een vrug aan een boom is, is daar voels. Als daar een vrug aan een boom is, is daar wurms nadat die steekvlieg daar was. Die natuur leert het voor ons, die woord van die Here sê, ons moet wees soos een boom geplant bij waterstome, wat sy vrug gee dwars dier die jaar, die Here het gekom bij een vye boom, en daar was nie vrug aan die boom nie, en die Here het om bestraf, omdat daar nie vrug is nie. Ons word vergelijk met bome wat vrugte dra, wat bij een fontein moet staan, wat bij een rivierstroom moet staan, wat ons vrug moet gee, en dan staan ons bij daar die rivierstroom, en ons is een boom, en ons dra ons vrug, en dan verwaarloos ons die vrug wat aan ons bome sit. Ons kan nie dit waag nie. Ons kan nie ons geestelike levens afskeep nie, ons kan nie ons samenkomste afskeep nie, ons kan het nie doen nie. Want ek en jy, ons speel met ons geestelike levens. Die Here sê vir Petrus, die duivel het vurig begeer om jou te sif, my maat. Die duivelse begeerte is na die kind van God. Die duivelse begeerte is na die ekklesia, na die ware wedergebore kinders van die Here. Die duivel begeer om Jesus te laat val het, toe hy gaan vas het in die woestijn. Hoeveel te meer vir my en vir jou. Het is nodig dat ons staande kan bly, wanneer die vijand ons sou aanval. Word dan standvastig in die Here. Eindelijk, my broers, eindelijk. Ons kan nie ons geestelike lewe en ons bijeenkomste net eenvoudig een kant toe skuif nie. Ons is familie. En hierdie familie ondersteun mekaar. My familie is baie ver en dit was my so voor om bietjie by hulle te kon wees, net so voor die draai van die jaar. En dat ek een bykie van my familie hier gehad het, hier by die einde van die jaar, begin van die nieuwe jaar. En ek weet wat is die gemis van my fysische familie. En ek weet wat is my bekommernis van my fysische familie. Julle allemaal ken dit. Nie my familie nie, julle ken julle eie familie. Julle weet hoe julle voel oor julle eie mense. Paulus sê, ek het niemand na die vlees geken nie, net na die gees. Sê ek het my familie. Ek weet nie of sy familie hom verstoot het, omdat hy die Here Jesus gekies het nie. Maar hy sê, ek het 'n geestelike familie. En my geestelike familie is my kosbaarste besit. My geestelike familie ondersteun my. My geestelike familie bid vir my. My geestelike familie, Handelinge 20, geef my 'n druk. En hulle huil oor my. Wanneer ek weet, die pad wat ek besig is om te stap, gaan my my lewe dalk kos. Ek het 'n familie wat my ondersteun. Ek het 'n seun, Timoteus. Ek het broers, ek het susters, ek het 'n vader, ek het 'n moeder. Wie wat? Ek is so bevoorreg om op my ouderdom, wat nog lekker jonk is, op hierdie jong ouderdom, vaders en moeders te kan hê. Geestelike vaders en moeders. By wie ou soms, net so nou en dan, kan gaan sit en net luister. Net dat het op ou se hart is, net neer te kan sit. Wat moet ek doen? Is daar raad? Wat is die plan? Vaders en moeders, broers en susters, wat net 'n boodskap kan stuur, ek het gebed nodig, of bid vir my. Om broers en susters te wees in die Here. So word ons gestuur. Hier is die wegsprongblokke. Die help nie, ons gaan die wêreld in, as ons as broers en susters, as ons nie 'n geestelike familie is. Want ek en jy word gestuur word met 'n ondersteuningsstruktuur. Uit hierdie gemeenskap het ons 'n seun, wat daar aan Witbank sit. Is 'n seun van hierdie gemeente. En dit is my so lekker, wanneer dit vir hierdie gemeente moontlik is, dan ondersteun ons hom finansieel. En ons bid vir hom. Ons is daar vir hom. Want dit is ons seun. Dit is ons seun.
is ons broer. En die Heer is bezig om te lanceer. Die Heer is bezig om die klip hier recht te stel. Hy staar in die ketting. Die Heer is bezig. En so is die Heer bezig met ons allemaal. So ek wil vanmorgen vir jou sê, jy is broer en sister, jy is vader en jy is moeder. En die Heer wil jou stuur. Die Heer het een plan en een doel vir jou leven, hierdie nuwe jaar, wat voor ons lê. En jy voel dalk vanmorgen, wie wat, ek is die stroop, en die ander ouens is die peanut butter, en die kerk is die brood, maar ek weet nie hoe gaan ons gel met mekaar nie. Ek weet nie hoe gaan ek inskakel nie. Ek weet nie hoe gaan ek deel word van hierdie broer en sister ding nie. Of jy sê, wie wat, ek weet, ek is deel van Godse plan, en ek weet ek moet gaan stieler het, en ek weet God wil ek moet daar wees en daar wees, en ek weet wat God wil ek moet doen, maar ek is een klipje alleen. Ek vertrouw die Heere hierdie jaar vir een woord, dat die Heere jou kan lanceer. En as daar grove plek is, as jy nog die grove diamant is, en jy voel jy is nie gereed nie, dat die Heere jou hierdie jaar sal vat, en jou sal vorm, dat die grove punte sal afval, en dat die Heere jou gereed sal kry, en dat die Heere jou in hierdie jaar binnen sy ketie gaan sit, en dat die jou sal lanceer, daar waar jy moet wees. Because we're just a brother from another mother. That's it. En dit is hoe ons mekaar gaan ondersteun. Jy ken jou eie hart vanmorgen. Jy weet wat jou diskwalifiseer vir die hemel. Dan sê jy niks diskwalifiseer my nie. Misschien sê jy daar is iets wat my diskwalifiseer om gebruik te word deur die Here, om gestuur te word. Daar is iets wat my diskwalifiseer. Ek is die eer, ek is die klip. Of, ek is die ketting. Maar ek is te skaam, ek is te teruggetrokken. Ek weet hoe om mense te lanceer. Ek het die wysheid, ek het die kennis, ek het die insig. Maar ek kan het nie uiter nie. Ek is te bang, ek is te skaam, ek sê die verkeerde ding. Ek vra die Here dat die Here jou hierdie jaar sal vat en jou in plek sal sit. Vanuit hierdie groep, vanuit jou samesyn as broer en sister, en dat die vader jou sal vat, en dat die moeder jou sal vat, dat jou broer jou sal vat, dat jou sister jou sal vat, en dat jy hierdeur sal opgroei, tot die volle grootte in Christus Jesus. Omdat jy jou hart ken, kom ons maak bekend aan die Here. Dit wat in jou hart is, dit wat jy vanmorgen vir die Here begeer vir hierdie jaar. Here, ek wil gelanceer word. Heere, ek is die klip, Heere, ek is die ketting, Heere, ek is die peanut butter, Heere, ek is die stroop, ek weet nie om dit gel nie, ek weet nie hoe al die goed by mekaar gaan kom nie, Heere, ek kwalificeer nie, ek sien myself nie as een broer nie, ek is alleenloper, ek is die arend wat daar boven vlieg, is net me, myself en I, ek weet nie hoe nie, maak jou hart vanmorgen aan die Heere bekend, steek jou hand op vanmorgen en sê, Heere, hier is ek, stuur my, Heere, hier is ek, gebruik my, en al die imperfecties in my leven, Heere, help my, maak my deel, vorm my, verander my, hernieuwe my, herskep my, maak my een nieuwe mens, in diens van u, kom ons bid saam. Vanmorgen, Here, bring ek my gemeente, bring ek elkene wat luister vanmorgen, bring ek en ek wil hulle aan die voete vanmorgen kom neersit, en ek wil vra, Here, in u teenwoordigheid, het hy Jesaja uitgeroep en gesê, ek kan nie, ek is onheilig en ek is onrein, en die Heere, in die teenwoordigheid het jy om aangeraak, in die teenwoordigheid het jy om herstel, in die teenwoordigheid het jy om gelanceer, in die teenwoordigheid het jy om gestuur, in die teenwoordigheid het jy om een woord gegee. Die Heere, vanmorgen bid ek vir elkene wat in sy hart vanmorgen die oortuiging het, ek moet deel wees, die oortuiging het, ek moet aan gewerk word, die oortuiging het, ek is onrein, die oortuiging het, ek weet, ek het een roeping, ek weet wat is die plan van my leven, Here, ek ken elkeen sy hart, ek ken elkeen sy gedagte, ek ken elkeen sy tekortkominge, ek bid vanmorgen dat u deur die Heilige Gees, elke broer en sister, elke vader, elke moeder sal aanraak, dat u ons so sal stuur in hierdie wereld, om 'n almagtige verskil te maak, tot uitbreiding van die koninkryk, is my gebed, in Jesus naam, amen. Daar waar jy is, as jy nie deel is van hierdie gemeente nie, en jy het vanmorgen net ingeskakel, en dit is jou begeerte,
Jy hoef nie te skuif van 'n kerk nie, jy hoef nie te skuif van 'n gemeente nie. Sê Here, hier is ek, gebruik my. Dit gaan nie oor 'n kerk nie, gaan nie oor 'n gemeente nie, dit gaan nie oor 'n predikant nie, dit gaan oor 'n individu se hartsgesindheid teenoor sy God om te sê Here, hier is ek. Stuur my. Seën en vrede vir die week wat voorlê. Lees saam met ons die Bybel. As jy die Bybel klaar gelees het, wie wat, gaan jy soveel sterker en groter wees in die Here. Alles van die beste. Seën van die Here.